Nog belangrike riglyne oor sonde wat die Here vandag vir jou gee wat na my luister. Luister verskriklik baie mooi. Hierdie is baie wyse wat die Here met my deel om met julle te deel. As ons kyk na seksuele sondes, verstaan jy, daar's verskillende sondes en jy moet weet wat is ernstige sondes. Daai vrou sê daar's die klein en groot, so al die sondes is sonde, daar's 'n groot verskil en ek dink tot hier toe kan jy klaar sien die verskille wat daar is. As ons kyk na seksuele sondes, luister wat gee die Here vir my, vir elkeen van julle. As daar jong kinders is vandag wat na my luister, jong seuns en dogters, hoor die woord van die Here. 1 Korintiërs 6 vers 13. In vers 15 tot 20 lees ek vir julle, luister baie mooi. 'N mens se liggaam is nie bedoel vir seksuele losbandigheid nie, maar is daar vir die Here wat ook oor ons liggaam Here is. Luister baie mooi. Weet julle nie dat julle liggaam deel is van Christus nie? Sal ek nou 'n deel van Christus neem en dit 'n deel van 'n ontugtige vrou maak? Beslis nie. Of weet julle nie dat iemand wat met 'n ontugtige vrou omgang het, seksueel verkeer, liggaamlik een met haar is nie. Verstaan jy, as jy seksueel verkeer, word jy een in gees. Verstaan jy, word een in vlees en gees. God sê immers, die twee sal een word. Maar wie om met die Here verenig, is geestelik een met hom. Hoor nou mooi, luister na die volgende woorde. Julle moet niks met seksuele losbandigheid te doen hê nie. Elke ander sonde wat 'n mens doen, vind buite sy liggaam plaas. Maar iemand wat seksueel losbandig lewe, vergryp hom aan sy eie liggaam. Of besef jy nie dat jy liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is nie? Heilige Gees is nie. Jy het die Heilige Gees wat in jou woon van God ontvang en jy behoort nie aan jouself, jy is gekoop en die prys is betaal. Jy moet God dis in jou liggame verheerlik. Alraight, so heel duidelik, onseelikheid is totaal en al taboe in die oë van die Here. Nog 'n skrif wat die Here gee, 1 Petrus 1 vers 15 en 16, hoor die woord van die Here. Nee, soos hy wat julle geroep is, heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig wees. Daar staan immer skrywe, wees heilig, want ek is heilig. Dis wat die woord sê. Nog 'n skrif wat die Here gee, Hebreërs 12 vers 14. Beywer julle vir vrede met alle mense as ook vir 'n heilige lewe waarsonder niemand die Here sal sien nie. So wat sê die Here? Beywer julle vir 'n heilige lewe. Verstaan jy moet heilig kan lewe. God is heilig, ons moet ook heilig kan lewe. So dit is so belangrik dat jy besef dat om rond te slaap en rond te hoer en al hierdie goed het absoluut niks. Egbreek, pleeg, oorspel, daai goed het absoluut niks met God se koninkryk uit te wyn. Dit is alles aanslaaf van Satan af om jou lewe te verwoes en wie ook al op jou pad kom te verwoes. En dit is waar ons Christene soms slaap. Ons kyk alles vlees, ons kyk dit die gees nie, omdat ons melk drink in ons geloof en nie vleis eet in ons geloof nie. As ons nog kyk, dis seksuele sondes. As ons kyk na uitsprake, die impak wat uitsprake op jou lewe het. Spreuke 18:21 waarsku die Here ons in sy woord. Die tong het mag oor dood en lewe. So jy kan iemand seën, jy kan hom vervloek, jy kan lewe spreek, jy kan dood spreek. Verstaan jy? Die woord sê die wat lief is om te praat, sal die gevolge dra. Verstaan jy? Hart en duidelik. Matteus 12 vers 36 en 37 gee die Here vir my vir julle van elke lusinnige woord wat die mens sê, sal hy rekenskap moet gee op die dag van oordeel. Sien hoe kragtig is jou uitsprake. Op grond van jou eie woorde sal jy vrygespreek of veroordeel word. Verstaan jy hoe kragtig is jou woorde? Dit is hoekom jy kan nie net enige sonde met 'n ander een vergelyk. Jy moet weet wat in die Bybel staan. Jy moet besef hoe ernstig is jou uitsprake en die manier hoe jy vertaal jou seksualiteit en hoe jy lewe hier buite. Dis kritiek. Dis baie baie belangrik. Dan gaan ons na die volgende punt toe wat die Here vir my gee. As ons kyk na vergifnis, iets wat die Here op my hart kom lê, Matteus 6 vers 14-15 sê die woord: as jy ander mense hulle oortredings vergewe, ander mense hier buite, maak nie saak wat 'n kleur sy vel is nie, maak nie saak wat 'n taal hy praat, waar hy bly nie. As jy ander mense hulle oortredings vergewe, sal julle hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as jy ander mense nie wil vergewe nie, sal jou Vader jou ook nie jou oortredings vergewe nie. Nou ek weet nie van jou nie. Maar ek wil baie graag vergewe word vir al my foute en swakheid wat ek ook my het, wat ek soms die Here teleerstel en myself teleerstel. En al hoe dit kan gebeur, as ek ander mense wat my te na kom vergewe, maak nie saak wie dit is, of dit 'n familielid is of jou man of jou vrou, jou kinders is
of het een ander bevolkingsgroep is, of het jou regering is, of het een politieke leier is, ons moet vorentoe kan beweeg, ons moet vir die Here gee en vorentoe beweeg en Godse koninkryk uitleef. Jy is 'n direkte verteenwoordiger van Godse koninkryk. Jy moet jou lampe volmaak, die lig laat skyn aan 'n donker, siekbose, perverse wêreld hier buite, en dis waar jy uitstaan. Dis waar jy sout van die aarde is, jy maak 'n verskil. As jy op die linkerwang slang, hou jy die regterwang. Verstaan jy, dit wat die woord vir ons leer, goedheid, oorwin die kwaad met die goeie, jy is iets anders, die hemelse mense, wereldse mense, is twee verskillende dinge. Nog een skrif wat die Here gee, Matteus 18 vers 21 en 22, daarna het Petrus na Jesus toe gekom en gevra, Here, hoeveel keer moet ek my broer vergewe as hy iets verkeerd teen my doen? Selfs 7 keer. Jesus antwoord hom, ek sê vir jou nie 7 keer nie, maar selfs 70 maal 7 keer. Hoekom? Want die Here weet, as jou broer of jou sister jou seer maak, wie is binne hom? 'N boom word aan sy vrugte ken, is Jesus Christus binne hom, of is Satan binne hom? En dis hoekom, dis waar ons moet onderskei. Satan kan jou geestelik natuurlik aanval, maar hy kan nou ook vleeslik deur mense aanval. En dis waar ons slaap, dis waar baie van ons melk drink in ons geloof, en nie vleis eet nie, ons sien dit nie raak nie, en ons fight mekaar, en Satan sit daar bo by die hek, en hy lag ons allemaal uit, en dis waar ons tekort kom, baie tekort kom, en waar ons ook hard moet werk in onsself. Dan iets baie ernstig, wat die Here op my hart kom leed, wat ek ook deel, gaan oor die nagmaal. Verstaan jy, dit kan, nagmaal kan 'n sonde wees as jy hom gebruik en jy het jou hart nie reg geondersoek en jou saak is nie reg by die Here nie. Ek weet van mense wat in kerke instap, nagmaal gebruik as stap hulle uit, dan gaan hulle maar verder aan met hulle voorhuwelikse seks, of hulle gaan verder aan met hulle homoseksualiteit, of hulle gaan nog verder aan met hulle sabbatdag nie onheilig nie, of wat hulle skelm besigheid doen, verstaan jy nie dat hulle regering belastings betaal nie, en steel en korrupus en bedrog pleeg, Net wat ek wil vandag vir jou sê, luister baie mooi wat sê die woord, die Here is belangrik dat ek het vir julle gee vandag, so julle besef wat die verskillende sones daar is, vertel, is nie so meneer die een met die ander een vergelyk en nou gaat ons aan nie, daar is verskille, as ons kyk na die nagmaal, die skrif wat die Here vir my gee, is 1 Korintiërs 11 vers 27 tot 32, elkeen wat op 'n ongepaste wyse van die brood eet, of uit die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die sonde teen die liggaam en teen die bloed van die Here. Maar elkeen moet hom eers homself ondersoek, voor hy van die brood eet en uit die beker drink, want hy wat eet en drink sonder om te besef dat dit die liggaam van die Here is, bring daardeur 'n oordeel oor homself. Daarom is daar so baie swakkes en siekes onder julle en sterf daar baie van julle. Verstaan, 'n ou moet baie keer ondersoek doen. Jy kan aangeval word deur Satan, maar jy kan ook deur beproewings en verdrukking gaan. Jy moet, as jy nie lekker is of jy gaan siektes en jy lê en jy gaan dood, dan moet jy dan maar begin vra. Jy moet dan maar weet waar kom al hierdie dinge vandaan. As ons ons self vooraf reg ondersoek het, sou ons nie onder die oordeel gekom het nie. Maar nou word ons deur die Here geoordeel en getuigtig, sodat ons nie saam met die wêreld veroordeel sal word nie. Verstaan jy, so, daar's 'n straf wat gepaard gaan as jy nagmaal gebruik en jy het nie jou hart reg geondersoek nie. Verstaan jy, jy moet kyk hoe lewe jy. Jy moet kyk of jy in die wil van God leef. En as jy 'n sonde is wat tot die dood toe lei, wat deel is van jou lewe, moet jy kan sonde belydenis doen. Jy moet kan bevryding ontvang. Maar ons kom nou daarby. Luister mooi, drink hy koppie koffie, drink hy glasie water, glasie koerank, luister baie mooi wat ek nou gaan lees, baie mooi, luister hy. Vermanings en waarskuwings oor volharding in sonde. Hier is 'n direkte bewys, dit wat ek nou van julle gaan gee, hier is 'n direkte bewys aan almal van ons, dat die genade leerstelling niks anders as 'n halwe waarheid is nie. Glo net in Jesus Christus en jy gaan hemel toe. Nêrens vind heiligmaking en wedergeboorte plaas nie. Nêrens word sondebelydenis en bevryding gedoen nie. In baie gevalle misbruik mense die genade van God om in sondes te volhard en te lewe. Jy moet bekeer. Jy moet kan wegdraai van die sonde. Jy moet kan breek met alle sondes in jou lewe en jy kan nie in sonde bly volhard
en dink jy gaan hemel toe nie. Dit is 'n leerstelling, 'n leen uit die put van die hel uit. Hoor julle wat ek vandag vir julle sê? Dis 'n halwe waarheid wat verkondig word. En dis hoekom as ons kyk hoeveel kerke is in Suid-Afrika, maar ons kyk hoe val alles uit mekaar. Jy moet 'n mens partykeer vra vir hoeveel Christene gaan dood aan kankers? Hoeveel mense word vermoor? Hoeveel word gesteel? Hoeveel kyk hoe word ons verdruk? Kyk hoe ons kerke toe in hierdie moeilike tyd van COVID. Ons moet vra. Jy kan nie net alles van selfspreke net aanvaar hier buite nie. En dit wat ek wil vir julle sê, luister nou baie mooi. Jy het nou gehoor wat ek sê oor die genade leerstelling. Nou moet ek staaf en bevestig dit wat ek op my hart kry om vir julle na die tafel te bring. Luister baie mooi die skrif wat die Here vir my gee. Skrifte, die eerste een. Johannes 3:36. Luister baie mooi. Wie in die Seun glo, het die ewige lewe. Vertaal dit wat die woord sê in Romeine 14. As jy met jou mond bely en met jou hart glo dat Jesus die Christus Seun van God is, het jy ewige lewe. Ek stem saam. Dit wat hierdie woord ook sê. Wie in die Seun glo, het die ewige lewe. Dis waar. Maar lees hom nou bietjie verder. Dis Jesus wat hier praat. Wie egter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. Verstaan, nêrens gee die Here vir jou toestemming om sondes te volhard nie. Jy kan nie vrede maak en hande vat met sonde. So, wie egter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. Verstaan, so, jy moet aan Jesus gehoorsaam wees aan sy woorde. Hoor hierso, nog 'n skrif. 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. Ek lees dit baie, maar ek gaan dit weer vandag lees. Maak toe jou oë, luister hierso. Julle weet dat Jesus gekom het om die sondes weg te neem en daar is geen sonde in hom nie. Iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondig nie. Iemand wat aanhou sondig, het hom nie gesien nie en ken hom nie. Hoor julle wat sê die woord? Liewe kinders, moenie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe is regverdig soos hy regverdig is. Dis Jesus. Hoor hom mooi. Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel. Alright, wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel, want die duiwel hou van die begin af aan met sondig. En die Seun van God het juist gekom om die werk van die duiwel tot nie te maak. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie, omdat die Gees, dis die Heilige Gees van God in hom bly, en hy kan nie meer sondig nie, omdat hy uit God gebore is. Hieraan is dit duidelik wie kinder van God en wie kinder van die duiwel is. Iemand wat nie regverdig lewe nie, nie sy broer liefhet nie, behoort nie aan God nie. My liewe broer en suster, hierdie skrifte praat so hard, jy kan nie in sonde bly volhard nie. Hier praat hierdie, as jy in sonde bly volhard, sê hierdie skrif vir my, jy is van die duiwel. Jy kan nie in voorhuwelikse seks bly aanlewe of in homoseksualiteit of jou sabbatdag onheilig nie en rondslaap en rondhoer en skelm besigheid doen nie. Dis nie 'n vrug van die Heilige Gees nie. Ek sien nie Jesus Christus in jou lewe nie. En dit gaan oor hoe jy praat, hoe jy optree, hoe jy ander mense behandel. Vertel wat gaan aan in jou hart? Verstaan jy? Nog 'n skrif wat die Here gee om vir jou te gee. Galasiërs 6 vers 7 en 8. Moenie jouself mislei nie. God laat nie met hom spot nie. Wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes. Wie op die akker van sy sondige natuur saai, dis wanneer jy in sonde lewe, sal van die sondige natuur die dood en die verderf oes. Alraai, so as jy in sonde wil volhard, gaan jy die dood en die verderf oes. Maar wie op die akker van die Gees, dis die Heilige Gees saai, sal van die Gees die ewige lewe oes. Baie, baie belangrik. Jy moet die vrug van die Heilige Gees kan uitleef. Jy moet jou laat lei deur die Heilige Gees, nie deur jou eie ek nie. Verstaan jy? Baie belangrik. Luister hier nog skrifte wat die Here vir my gee. Luister hierso. Hebreërs 6 vers 4 tot 6. Luister na die skrifte wat ek vir jou lees. Dan vra jy nou vir jouself of ons nou maar in sonde skuil. Ons moet glo in Jesus Christus, dan gaan ons hemel toe. Ek kan party nou nie glo mense glo aan sulke nonsens nie. Dit is so absurd. Onthou net die duiwel glo ook in Jesus Christus. Die duiwel weet dat hy die Seun van God is, maar dit maak nie dat hy hemel toe gaan nie. Verstaan jy baie baie belangrik. Hoor hierdie skrif, Hebreërs 6 vers 4 tot 6. Luister baie mooi. Hier sal julle agterkom, is nie speelietjies nie om 'n Christen te wees nie. Jy moet dink wat jy doen, jy moet verantwoordelikheid vat vir wat jy doen. Wanneer mense een keer deur God verlig is, die hemelse gawe ontvang, dis die Heilige Gees en deel gekry het aan die Heilige Gees. Hemelse gawes, né? Die goeie woord van God leer ken het en die kragte van die toekomstige wêreld ondervind het wanneer jy gawes van die Heilige Gees kry en dan nogtans afvallig geword het, is dit onmoontlik om hulle weer tot bekering te bring in hulle self as hulle eie skuld, kruisig hulle immer weer die Seun van God en maak hulle hom in die openbaar
tot 'n bespotting. Vertel jy sê jy's 'n Christen, hey, ek het tot bekering kom en al hierdie mooi woorde, maar jy bly in voorhuwelikse seks of jy gaan aan met homoseksualiteit of jy heilig in jou Sabbatdag nie of jy hoer rond, en slaap rond, doen skelm besigheid, alles onder die tafel. En jy het vir alles en almal tyd behalwe jou vir alles en almal jy het vir jouself tyd behalwe vir ander mense. Nou vertel dit wat binne jou hart aangaan. Verstaan, dan is daar 'n probleem. Verstaan jy? 2 Petrus 2 vers 20 tot 22. Luister baie mooi. Mense wat van die besmettinge van die wêreld vrygekom het, soos die sondes, het wat van die besmettinge van die wêreld vrygekom het deurdat hulle ons Here en Verlosser Jesus Christus leer ken het. En wat weer daarin vasgevang en daardeur oorweldig word, is aan die einde slegter toe daaraan toe as aan die begin. Dit sou vir hulle beter gewees het as hulle die wil van die God nie geleer ken het nie, as dat hulle dit wel leer ken het en daarna afgewyk het van die heilige gebod wat aan hulle oorgedra is. Van hulle is die spreekwoorde waar, 'n hond gaan terug na sy braaksel toe en 'n vark wat gewas is, gaan rol weer in die modder. My liewe broers, sister, hoe hard wil julle hê met die Bybel met julle praat? Jy kan nie volhard in sonde, daar is nie manier nie, ek sal dit nooit goedkeer nie, nooit, ek sal dit nooit goed praat nie. Dit is 'n halwe waarheid, alleen uit die pit van die hel uit wat verkondig word. Hoor wat ek vir jou sê, jy kan nie met sonde hande vat nie. Vertaal jy geestelik kan Satan en Jesus nie saam hande vat en saam beweeg en saam vorentoe bou nie. Daar is nie manier nie. Nog 'n skrif, luister baie, baie mooi. Drink hy koppie koffie, drink hy glas water, hy kook, hy koerang, wat ook al. Luister mooi, Hebreërs 10 vers 26 tot 31. Wanneer ons opsetlik bly sondig, nadat ons die kennis van waarheid ontvang het, is daar geen offer meer wat ons sondes kan wegneem nie. Luister baie mooi. Daar bly alleen 'n verskriklike verwagting oor van oordeel en 'n gloeiende vuur wat die teenstanders van God sal verteer. As iemand die wet van Moses oortree en 2 of 3 getuies staaf en bevestig het, dit wat ek nou gesê met die 35 sondes, word hy nie begenadig nie, hy word doodgemaak. Dit wat hy was gestenig geweest of doodgemaak. Hoeveel swaarder straf dink julle sal hy kry wat die seun van God verag het, die bloed van die verbond waardeur hy geheilig is geminnig het en die gees, dis die Heilige Gees wat van genade beledig het. Ons weet toch wie hy is wat gesê, dit is my reg om te straf, ek sal vergeld en verder die Here sal oor sy volk oordeel. Dit is verskriklik om in die hande van die lewende God te val. Kom julle achter, dat is nie 'n speelplek nie. Om 'n Christen te wees is nie 'n speelplek nie. Jy kan nie in sondes volhard nie. Dit is wat hierdie skrifte sê. Nog 'n baie belangrike skrif is Matteus 12 vers 43 tot 45, hier praat hulle oor die geestelike syde, dis nou wanneer daar demoon in jou is, nou gaan jy vir sonde bly, jy gaan vir bevryding, daai demoon word uit jou uitgedryf, vertaal jy, nou die laaste ding wat jy in jou lewe moet doen, jy moet weet wat is sonde, vertaal jy, dit is ongelukkig die realiteit om ons, baie mense weet hier wat sonde is, want niemand leer het vir hulle nie, maar as jy byvoorbeeld bevryding ontvang jy en die grond is goed en reg voorberei, sal jy weet soos byvoorbeeld voor jy sondebelydenis en bevryding ontvang, dat om jou Sabbatdag te onderhou is 'n gebod van God en jy moet dit respekteer. Nou as jy bevryding ontvang en sê ja nee Here ek sal vir jou saam met jou pad stap en die Here hou by sy beloftes, hy gaan jou siel, gees en vlees verlos en vry maak van daai sonde. Maar as jy na so 3 maande of na 'n jaar besluit, man bogger dit, ek gaan nou jammer Here, maar ek gaan nou weer terug lewe in sonde, kom daai demoon terug en hy bring 7 slegter saam met hom as jy God se Sabbatdag onheilig. Vertaal jy, dit wat hierdie skrif sê, luister baie baie mooi. Alles geestelik. Matteus 12 vers 43 tot 45, luister baie mooi. Wanneer 'n onrein gees uit 'n mens weggaan, swerf hy deur dorstreek of soek na 'n rusplek. As hy dit nie kry nie, sê hy ek gaan terug na my huis waar uit ek weggegaan het. Hy kom dan terug en kry dit onbewoon skoon en aan die kant. Dan gaan haal hy 7 ander geeste nog slegter as hy self en hulle trek saam met hom in en gaan woon daar. Aan die einde is so 'n mens slegter daaraan toe as aan die begin. So sal dit ook gaan met die slegte mense van vandag. So as die woord geplant is in jou hart en jy is vermaan en gewys alles wat sonde is en jy gaan nog steeds aan met daai sonde, maak jy die deur oop vir die demoon om terug te kom en hy bring 7 slegter saam met hom en as jy op die einde van die dag slegter daaraan toe is aan die begin. Vertel jy, so sê die woord ook, so sal dit gaan met die slegte mense van vandag. So jy sal slegter afwees as wat dit beter met jou sal gaan, definitief. Dan nog 'n skrif, Matteus 13 vers 40 tot 43. Soos die onkruid by mekaar gemaak en met die vuur verbrand word, so sal dit by die volleinding van die wêreld wees.
Die seun van die mens sal sy engele stuur en hulle sal uit sy koninkryk verwyder almal wat ander mense in sonde laat val. So as jy verantwoordelik is dat ander mense in sonde val, luister baie mooi. En hulle sal uit sy koninkryk verwyder almal wat ander mense in sonde laat val het en almal wat die wet van God oortree en sal hulle in die brandende oorn gooi. Daar sal hulle huil en op hulle tande knerp. Dan sal die gelowiges in die koninkryk van hulle vader skitter soos die son. Wie ore het moet luister. So heel duidelik, as ek hierdie skrifie nou net hierdie skrifie alleen verstaan, kan jy agterkom dat as jy verantwoordelik is dat ander mense in sonde verval, as jy daarvoor of jy gehoorsaam nie die wet van die Here nie, gaan jy pa staan. Verstaan jy, jy gaan in die brandende oond gegooi word. So weer eens daai genade leerstelling spreek ten homself. Verstaan jy, dit daar's nie realiteit in wat gespreek word daar nie. Vertel ons moet glo en verlos en vry, maar jy kan nie in sonde volhard en aanbeweeg nie. Dan nog 'n skrif wat die Here gee, Matteus 7 vers 16 tot 20, aan hulle vrugte sal hulle geken word. So as jy 'n Christen ken, as jy 'n persoon voor jou sien, aan hulle vrugte sal hulle geken word. Kry 'n mens dan drywe aan doringstruike of vye aan dissels. Elke goeie boom dra tog goeie vrugte, maar 'n slegte boom dra nie slegte vrugte of 'n slegte boom dra slegte vrugte. 'n Goeie boom kan tog nie slegte vrugte dra nie en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. Elke boom wat nie goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. So sal julle die valse profete dan aan hulle vrugte ken. Vertel jy, hier is dit vir my duidelik dat as jy slegte vrugte daar, slegte bome, gaan jy uitgekap word en in die vuur gegooi word. So baie maklik soos dit. So as jy wil voorstap en jy wil meneer speel, moet jy goeie vrugte kan dra en jy moet 'n goeie voorbeeld kan stel, maar ook gehoorsaam wees aan die Here. Dan baie belangrik, die laaste ene, Openbaring 3 vers 15 en 16. Ek weet alles wat julle doen. Ek weet dat julle nie koud is nie en ook nie warm nie. As julle tog maar koud of warm was. Maar nou omdat julle lou is. Verstaan jy, dis wanneer jy so half in die wêreld, half godsdienst. Verstaan jy, jy wil jou brood aan albei kante geboter is. Maar nou omdat julle lou is, nie warm nie en ook nie koud nie, gaan ek julle uit my mond uitspoeg. So as jy 'n lou persoon is, as jy God halfhartig dien met mond en nie met hart nie, en jy hou van die wêreld, maar jy wil dan so 'n bietjie Christen speel ook, is hierdie skrifie vir jou. Vertel jy, God gaan jou uit sy mond uitspoeg. En dis jou keuse, jou besluit wat jy daarvan maak. Nou,